Welkom, dit is weer oordenking tyd. Ons gaan aan met woorde van Jesus en hoe hy verduidelik wie die Heilige Gees is en die werk wat die Heilige Gees kom doen het voor Jesus die aarde verlaat het en opgevaar het in die hemel. Ons gaan aan Johannes 16 vers 14. Hy sal maak dat mense sal agterkom hoe belangrijk ek is. So hy praat van die Heilige Gees, dis Jesus wat praat van die Heilige Gees en hy sê die primêre doel van die Heilige Gees sal wees. Hy sal kom om julle te wys wie ek is. Sien ek en jy word van kleins af miskien groot met 'n prentjie van God en van Jesus, of miskien het jy eers onlangs op 'n hoë ouderdom begin dink oor wie God is en wie Jesus is, en die Heilige Gees kom help jou en my om hierdie prentjie meer duidelik te maak. Sien, ons sien baie keer net Jesus aan die kruis, en ons sien God miskien partykeer as 'n skoolhoof met 'n grys pak wat net pak slaag gee, maar die Heilige Gees kom en hy sê nee, hierso is iets anders, iets ander karaktereigenskappe, en hy gaan julle help om te sien wie God is en wie Jesus is en wie die Heilige Gees is, en hy help ons daarin. So ek wil jou vandag uitdaag en vra, wat is jou prentjie van Jesus? Wat is jou prentjie van God? En nie die kerk antwoord van hoe jy moet verstaan wie Jesus vir jou is en wat hy vir jou kom doen het, maar laat die Heilige Gees toe om vir jou daai antwoorde te gee. Laat hy in jou oor fluister, in jou hart fluister oor wie Jesus is en wat hy vir jou en my kom doen het. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons nie hierdie goed alleen hoef uit te vind nie. Dat ons nie self moet probeer uitvind en dink wie is en hoe hy lyk nie, maar dat die Heilige Gees kom en in ons harte, wanneer ons stil genoeg raak en na dit dors, dat hy vir ons kom verduidelik, maar hoor, hierdie is 'n liefdevolle Vader en dis wat hy kom doen en dis wat Jesus kom doen het en dankie dat ons kan weet, maar as die Heilige Gees in ons is, gaan ons altyd terug gaan na Jesus toe. Ander dinge sal nie vir ons belangrik raak nie. Die Heilige Gees sal altyd vir ons wys, maar Jesus is belangrik. Jy moet Jesus eerst in jou leven stel en deur die Seun kom ons tot die Vader. Dankie dat jy vir ons een helper gestuur het. Iemand om ons te kom help en raad te gee om deur hierdie leven te kom en in een dieper verhouding met Jesus te staan. Ons prys en ons eer U daarvoor in Jesus' naam. Amen. Sterkte vir jou dag en laat die Heilige Gees toe, dat hy jou weer teruglei na Jesus toe en vir jou daai prentjie duideliker maak. Lekker dag, tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.